By die vernietiging van 30.000 vuurwapens verlede week het die politieminister Bekkie Cele gesê dit sal beter wees as private burgers eendag geen vuurwapens mag besit nie. Het is niet de eerste keer dat zulke geluiden over strenger vuurwapenbeheer en zelfs een vuurwapenloze Zuid-Afrika uit regeringsoorde kom nie. Is die rechten van vuurwapeneienaars een gevaar? Ik verwelkom nou Paul Oxley, voorzitter van Gun Owners of South Africa. Paul, welkom. So is die rechten van mensen wat hulle eie wapen in die huis wil hee in die gedrang? Wil jy maar ja, ja en nee. Het is altijd een gedrang, want dit is een populaire topic wat altijd opkomt met mensen, vooral als ze populariteit nastreven in die openbare leven. Dit is oor jaren is vuurwapens die pak gegeven voor allerhande goedes wat verkeerd lopen in die samenleving. Goed, maar het nie toch merite nie, die argument. As mens kyk nou bijvoorbeeld die feit dat daar 5,3 miljoen vuurwapens in omloop in die land is, maar net een veel kleiner deel van die vuurwapens is geregistreer. Ek dink dit is baie meer as 5,3 miljoen. Ek dink die University of South Australia het 2 jaar gelede een studie gedoen en hulle syfers is meer as 10 miljoen vuurwapens in omloop, waarvan slechts 3,5, 4 miljoen geregistreer is. So die feite van die saak is, die probleem is groter as wat, getalgewys is die probleem groter as wat ons dink, maar die uitwerking van die probleem is dan kleiner, want as daar soveel meer vuurwapens in omloop is en daar is soveel minder gewapende wetloosheid, dan kan men sê dat eindelijk een kleiner uitwerking het. Goed, maar met soveel wapens, ja. Kom ons aanvaard, is meer as 10 miljoen in die land. Kan mens dan nie argumenteer dat vuurwapenbesit eindelijk ondergereguleerd is? It's underregulated instead of overregulated. Nee, maar kyk, soos wat het werk op hierdie stadium, word die wetlike vuurwapeneienaars, waarvan daar om en by 3 miljoen is, word hulle nou gestraf vir die ongeregistreerde vuurwapens. Dis asof ons mense se karre wegvat wat nie die wet breek nie. Die ouens wat nie dronk bestuur en die ouens wat nie oor die spoedgrens ry, word nou gestraf vir die ouens wat dit wel doen. Nou, so, hoe werk dit? Maar watter mag hê die staat om Cele se dreigement eendag uit te voer? Hy sê nie, het gaan nou gebeur nie, maar hy sê, eendag wil hy graag hê dat gewone individue soos ek en jy nie wapens mag. Dis geluide wat ons hoor van, vooral van sekere politieke partye vir die laaste 30 jaar. So, dis niks niets nie. Dis nog altyd daar gewees en ons kom laas jaar, tot so aan die einde van laas jaar, het ons dokument gelek wat waarop wat draft geskryf is oor die hele ding. En dit was die draft wetsontwerp wat voorgestel sou geword het. En daarin sê hulle wil nou selfverdediging wegvat as een motivering vir vuurwapeneienaarskap. En dit het een helse uitwerking gehad in die samenleving. Die mense het in opstand gekom daaroor. En daai dokument is verwyder, wel, in die eerste plek het allemaal dit ontken. Nee, dit is nie regte dokument nie, maar hy is weg. Hy is uit die gesig uit. Hoekom dink jy is daar so baie lede van die publiek wat so skerp reageer wanneer hierdie wetgewing waarvan jy praat, hierdie konsep gesirkuleer word, of wanneer minister Cele sê wat hy laas week gesê het, hoekom is daar hierdie sterk reageer? Ons bly nie, ek dink dit is die 8ste gewelddadigste land in die wereld. Dit is die gewelddadigste land wat nie in 'n oorlogstand op hierdie stadium sit. So ons is nie in 'n oorlogstand nie, maar ons is so gewelddadig, dat ons amper in 'n oorlogstand kon gewees het. Nou, in daai omstandighede, en as die nasionale kommissaris van die polisie in die parlement moet nou gaan staan en sê, we're failing to meet our constitutional mandate. It's impossible for us to meet our constitutional mandate. Om mense te beskerm. Om polisieering uit te voer, oor die algemeen. Hulle kan nie die mense beskerm nie, hulle kan nie die boewe vang nie. Dit is onmoontlik vir hulle. Nou, in daai situasie, hoe regverdig jy dit om mense se enigste wyse waarop hulle self en hulle gesinne kan beskerm, hoe regverdig jy dit, laat jy dit gaan ontneem?
Dis mos nie regverdigbaar nie. Paul glo dat om te fokus op vuurwapenregte 'n issue by die stembus kan word. Vir die eerste keer is daar 'n politieke party nou wat een van sy sleutelbeginsels is, correct, is ja. Vuurwapenbesit. Kyk, dat is eintlik 'n redelike groot geleentheid vir politieke partijen om munt te slaan uit vuurwapeneienaars. Dat is 3 miljoen van ons. Uit 20 miljoen stemgeregtigd is dit een helse groot gedeelte van die stembevolking. Dis een wesentlike cijfer. En as hulle daai mense kan kry om vir hulle te stem, dan loop hulle weg met baie stemme. Maar baie van die partye het tot die partytjie na die partytjie toe gekom. Noem maar geluide wat ons gehoor het van die DA wat nou sê dit is belangrik van Koup wat sê dit is belangrik van die Freedom Front Plus wat sê selfs laas jaar 'n wetsontwerp vir die parlement gehad het om vuurwapen wat spesifiek betrekking het op vuurwapeneienaarskap. So dit word belangrik. Dit word meer en meer belangrik vir meer en meer partye. Paul Bouw, dankie dat jy al wat vir ons tyd het. Dankie dat jy was.